Bernard Smit is 'n leerling van die Hoërskool Waterkloof in Pretoria en hy het 'n moontlike eko-vriendelike alternatief vir steenkool gekry om elektrisiteit op te wek. Hierdie uitvindsel het hom goud op die onlangse Suid-Afrikaanse skolewetenskap expo besorg en dit mag dalk net eendag deel van die oplossing vir Suid-Afrika se energiekrisis wees. Bernard is 'n ongelooflike flikse werker. Hy het die vermoë om nooit op te hou wanneer hy nie die resultate kry waarna hy soek nie. Hy kan regtig vir ure en ure vasbyt, weer probeer en nog 'n keer probeer. Ek hou van kleintyds af van wetenskap en microbiologie van onderwetenskap. En ek hou ook van navorsing. Hoe ek by die projek uitgekom het, is ek is baie geïnteresseerd in microbiologie. En toe het ek gewonder of daar magnetiese bakterieë bestaan. Toe doen ek literatuurstudie en toe sien ek daar bestaan bakterieë wat yster bevat. En toe het ek gewonder of dit moontlik sou wees om eerstens die bakterieë te magnetiseer as gevolg van hulle yster stukkies binne in hulle. En dan tweedens of jy dan met verderreise wet van induksie elektrisiteit sou kan opwek. Ek het in 2012 die idee gekry om te toets of dit moontlik is om elektrisiteit op te wek met hierdie bakterieë. En toe in 2013 het ek vir my wetenskap expo 'n teoretiese expo gedoen wat somme was om te bepaal of dit moontlik sal wees. En toe in 2014 het ek praktiese navorsing gedoen en eintlik bewys dat dit wel moontlik is om elektrisiteit op te wek met hierdie bakterieë. Ek het die voorreg gehad om Bernard eers as deel van my robotika span te gehad het vir 2 jaar. En van daar af was ek ook behulpsaam met Bernard in sy idees vir sy expo-taak. Ek het die taak opgedeel in 3 afdelings. Afdeling A, waar ek die bakterieë geïsoleer en gekweek het. Met die hulp van die Universiteit van Pretoria. En ek het die bakterieë geïsoleer uit 'n nabygeleë dam. Toe onder afdeling B het ek elektronmikrograwe gemaak van die bakterieë om te kyk of dit die regte tipe bakterieë is. En dan afdeling C het ek die bakterieë gemagnetiseer en met verderreise wet van elektromagnetiese induksie elektrisiteit opgewek. Die volgende stap in my navorsingsproses sal wees om te bepaal of hierdie elektrisiteitopwekkingsmetode koste-effektief is en dan ook hoe ek hierdie klein skaal groter kan maak. Bernard het eers by die Gauteng Noord Expo het hy die prys ontvang vir die beste seun op die dag. Daar was hy ook afdelingwenner en hy het 'n goue medalje ontvang vir sy taak. Hy het toe deurgedring na die nasionale expo en op die nasionale expo het hy toe goud verower. Ek het die jongste die navorsing van hierdie taak geniet en dan ook die feit dat hierdie taak die wêreld kan verander omdat dit 'n effektiewe alternatiewe energiebron is en dan ook omdat ek na die internasionale wetenskap expo in Pittsburgh gaan volgende jaar. Wetenskap is wonderlik omdat dit 'n kind se logiese denke stimuleer. Dit leer hom ook om groot te droom, om oplossings vir die wêreld daar buite te soek en nooit op te hou wanneer jy 'n probleem in die gesig staar. Ek dink dit is ongelooflik belangrik vir 'n kind om blootgestel te word aan uitdagings. Vir 'n kind om blootgestel te word aan kreatiewe idees. En dan natuurlik ook dan kwaliteit opleiding. As hy kan weet waaroor hy moet wonder en hy dan die regte leiding kan kry daarvoor, kan sy drome net groot vlerke vang en kan hy net baie meer kennis inwin met die regte hulp en bystand. En hierdie alternatiewe hulpbron is 'n ongelooflike ontdekking. Boonbehalwe vir die feit dat dit so goedkoop is, is dit herniebaar. Hy kan daai bakterieë van hom aanhoudend deur hierdie winding stuur en dit bly net elektrisiteit opwek. Verder is dit geen nadeel vir die omgewing nie. En hy het ook dit reg gekry om hierdie bakterieë op 'n groot skaal te kweek, so hy kon hulle aansienlik vermeerder. So ek dink daar's groot potensiaal vir Bernard in die toekoms om dalk ons nuwe uitvinder van die nuwe kragbron te word. Ek het 'n patent reg op my ontdekking en ek sal graag verder wil gaan met my navorsing om te sien hoe effektief dit in die toekoms sal kan wees.